over to you. Honorable Chairperson, I hope you will assist me in what I'm trying to do. Batu ba Afrika, baborwa, Afrika borwa ba batla, matla. Matla ade papadi, joaloka bafana bafana, embale matla go shoma, rematla motla kasi. Gona, joale kitla bulela se Afrikaanse. Haiba, kileka go bulela se Tswana kape se pedi, batu ba tsega, le go bulela se Nyesemane. Goeitoto se Tswana, kapa se pedi go buima, ki kopela tusha yalena. Nou, mevrou voorzitter, ons ondersteun die gedachte van die Vryheidsfrontse kant af, dat daar een gebalanceerde energiemengsel in Suid-Afrika moet wees, en ek het gister die uitstalling daar buiten baie geniet, waar die minister my ook een goeie geschiedenis gelees gegee het, wat ek graag later verder oor sal praat. Die punt is, dat een land wat energie het, het eintlik alles. Een mens denk altyd aan dat fundamenteel tot die ekonomie is geld, maar fundamenteel tot die ekonomie is eintlik energie. Elke geld, elke waarde is op een manier een vergestalting van die hoeveelheid energie. En as een mens nou iets uit lande soos Saudi-Arabië of die Verenigde Arabiese Emirate leer, dan is dit dat as jy genoeg energie het, jy basis enig iets anders kan doen. Jy kan in die middel van die woestyn een inkoopiesentrum opsit wat enig iets wat Amerika het om te bied oortref. Jy kan in die middel van die woestyn groot landerye aanlei, jy kan doen wat jy wil, want jy het die energie daarvoor. Nou, Suid-Afrika is nie so gelukkig nie, maar kom ons verbeel ons vir 'n oomblik Suid-Afrika sonder Eskom. Is Suid-Afrika waar Eskom nie deur vorige regeringsgebou is nie, dan besef een mens tot watter mate hierdie land dan uitgelever sou gewees het aan globale wisselings. Ons is uitgelever in terme van die ru-olieprys, omdat ons vir vervoer afhankelijk is van ru-olie. As die vorderings wat tans besig is om vinnig plaas te vind, tot wasdom kom, dat elektriese vervoer die norm word, dan kan ons verder onafhanklik wees van internationale skommelings, wat die Suid-Afrikaanse ekonomie aansienlik sal stabiliseer. Nou, een sentraal beplande energieplan is een goeie idee, mens moet beplan, maar die mark het partykeer die manier om sentrale beplanning in die war te stuur. Wat voedselproduksie betref, byvoorbeeld, die Sovjet-Unie het baie hard probeer met sentrale beplanning van voedselproduksie, maar soos het uiteindelik gebleik het, word voedselproduksie op die heel beste op die plaasvlak deur miljoene deelnemers, rolspelers, beïnvloed. Nou, met hernubare energie is ons besig om al hoe nader in daardie rigting te beweeg, waar elke dak van elke huis, van elke fabriek, van elke plaaskuur in Suid-Afrika 'n klein sonplaasie kan wees, waar dit nie nodig is om groot sonplase op te rig, waar buitenlandse maatskappye ons son opvang en het vir ons terugverkoop in die vorm van elektrisiteit nie. En dit is reeds die werklikheid, dit is al vir so wat 18 maande na 2 jaar heel wat goedkoper om PV-kapasiteit, fotovoltaïse kapasiteit te installeer, as een mens oor 'n 10 jaar terugbetaal periode reken, as om van die netwerk af krag te koop. Hierdie ontwikkeling is besig om in Suid-Afrika te gebeur, en ek wil vermoed, hoewel ek nie die syfers daarvoor het nie, dat 'n groot deel van die verlaagde kragverbruik, waarna die voorsitter van die komitee verwys het, juist te doen het met mense wat hulle eie planne gemaak het, mense wat nie lus het vir beurtkrag nie, en wat weet hulle het 'n alternatief. Praat nou van dekolonialisering, as ons as land, maar ook as gemeenskappe en as huishoudings, onafhanklik word van die internationale geopolitieke kragte, wat betref ons energievoorsiening, wat aan die grondslag lê van ons totale ekonomie. Nou wil ek daarmee afsluit, agbare voorsitter, om te sê dat as energieonafhanklikheid een land onafhankelijk maak of meer selfstandig maak van wat in die rest van die wêreld gebeur, skommelings waarmee jy niks te doen het nie, dan geld dieselfde vir 'n gemeenskap. As 'n plaaslike gemeenskap sy eie krag opwek, dan kan die sentrale staat hom nie meer indwing en sê, maar anders sny ons jou water en ligte af nie, want hy produseer sy eie ligte.
Dit wil sê, die centrale staat sal al hoe meer sy plek in die gemeenskap moet verdien, en dit nie as vanselfsprekend ag nie. Ek dink die ontwikkelings wat die mens in die afsienbare toekomst kan verwag, rakende die opwekking en die berging van hernieuwbare kracht, gaan een baie groot verskil maak. Ek dank u.